Goeiemôre, dit is Vrydag, die 1 Julie. Ja, jy's reg, die 1 Julie. En met al die lockdowns en load sheddings en al die dinge wat ons so treiter, is ons nog steeds op die pad. Ek en jy is op pad ergens heen. En wat belangrik is, is waar ek en jy gaan eindig. Hierdie is net 'n journey. Die Engelse gebruik 'n mooi woord. Dis 'n pad wat ons loop. En aan die einde van hierdie pad is daar iets wat gebeur. Daar's iemand wat vir ons wag. Die ander dag sit ek daar by die lughawe. Nou sit ons daar by die aankomsaal. En nou kyk ons, ons oë is gefokus op daai deur. Nou kyk ons daar agter is mense wat hulle bagasie nou optel. En ons oë is heeltyd gespits op ons dogter, sy kom van die Kaap af. En dan wag ons vir enige oomblik wat sy by daai deur moet inkom. En ons kan nie wag nie. En dan sien ons hoe die mense as daai deur oopgaan, dan hardloop hulle en hulle gryp die geleentheid aan, verskoning. En hulle hardloop na daai deur toe om help daai persoon wat hulle so na verlang het, vir al die oupas en die oumas. En dit laat my dink aan die dag as ek en jy soheen toe gaan. Daar's 'n deur wat ek en jy op hierdie stadium nie sien nie. En daar's 'n aankomsaal. En aan die ander kant daai deur gaan al hierdie goed van lockdowns en load sheddings en probleme en hartseer en pyn en bitterheid gaan nie daar wees nie. Daar gaan daar die hemelse Vader wees wat met oop arms vir ons wag. Gaan dit nie wonderlik wees nie? Ek en jy moet begin bietjie dink aan daai tipe van dinge. Nou ja, vanmôre wil ek juist bietjie praat oor iets wat nogal saak maak. Ons praat baie daaroor en baie keer moet ons dit gereeld bietjie meer praat. En die woord wat by my kom is onvergifnis. Ek vind dit baie mense kom praat met my dan is daar iets wat iemand aan iets gedoen het of ergens het iets gebeur. Dinge het sleg gebeur. En dan verskoning. En dan sit hierdie persoon en hierdie persoon is 'n gevangene van dit wat iemand aan daai persoon gedoen het. Baie van ons is slawe van ander mense se opinies en van ander mense se dade. Baie goed wat destyds gebeur het. Miskien is dit 'n egskeiding, miskien is dit 'n pa of 'n ma of ergens het iets verkoop verkeerd gebeur of ergens was iets nie goed nie. En ek en jy sit met hierdie wonde. En dan die mense om ons moet dit ontbeer dat jy sit met hierdie bitterheid. Bitterheid is 'n verskriklike ding. Bitterheid het eendag iemand gesê, jy drink die gifpil en jy hoop die ander ou gaan dood. Jy gaan stadig maar seker gaan jy dood. Ons praat dit baie op kampe ook, mannekampe, vrouekampe. Praat dus oor emosionele bagasie en een van die ergste dinge is onvergifnis. Baie keer bitterheid teenoor jouself. Jy kan jouself nooit vergewe vir dit wat jy in jouself gedoen het nie. Miskien in 'n oomblik van dwaasheid het jy iets gedoen. Maar daar kom 'n dag dat jy daarmee moet los en jy gee dit vir Here. Dis hoekom Jesus gekom het. 'n Verskoning. Dis hoekom Jesus gekom het. Hy het gekom nie om ons te oordeel nie. Hy het gekom om ons te red. Daarom is dit belangrik dat ek en jy daai bitterheid, daai onvergifnis gee dit vir die Here. Hy het gekom op daai kruis dat al daai onvergifnis moet op hom gaan. En al wat jy moet maak is sê Here, ek kan dit nie hanteer nie. Miskien sit jy vanmôre en daar's goed wat jy nie kan hanteer nie. Ek weet daar's baie mense wat baie goed nie kan hanteer nie. Moenie dit probeer hanteer nie. Moenie die wêreld se laste op jou vat nie. Die woord sê, gee my jou laste, bring dit na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, kom na my toe. Ek sal dit vir jou hanteer. Is dieselfde my, ek het 'n klein dogtertjie of 'n seentjie en hulle probeer alles regmaak. Dan sê ek, hey, ek is die pappa in die huis. Ek sal dit vir jou hanteer. Moenie jy bekommerd wees nie. Gaan net in die huis in, kom drink ietsie lekker en slaap lekker. Pappa is hier, ek sal sorg. Dis presies wat die Here elke dag vir ons doen. Maar kom ons kom vanmôre met vrymoedigheid. Ons kom na die Here toe en ons sê vir hom: Hier is ons Here. Help ons, vergewe ons, lei ons. Dis al wat ek en jy nodig het. Eerstens, vergewe jouself, vergewe die ander persone. Hulle het nie geweet wat hulle gedoen het nie. Onthou jy vir Jesus? Jesus staan op die kruis. Here vergewe hierdie ons, hulle weet nie wat hulle doen. Sy eie mense, sy eie kerkmense het hom op daai kruis gesit. Hulle het hom gespieg, hulle het sy baard uitgeruk, hulle het hom vermink. Dis hy. Ja, hy's reg. En Jesus sê vergewe hulle, Here. Hulle weet nie wat hulle doen. Vanmôre wil ek saam met jou sê, Here, vergewe hulle. Ek kan nie, maar U kan. Ek sit my laste op U, Here. Ek wil vry wees. En as ek vry is, dan maak die Here my waarlik vry. Kan ek vanmôre vir jou bid op hierdie Vrydag? Kom ek bid vir jou. Here, bid vandag vir iemand wat 'n baie diep seer het, wat 'n diep bitterheid het, 'n diep wond het. Here, net U kan genees. U verstaan. U was daar. U kan vergewe. Here, vergewe hulle wat teenoor my gesondig het. Vergewe myself, Here.
dat ek teenoor myself gesondig het. Here, dankie dat U vergifnis is. Dankie dat al my laste na U toe kan bring. Ek bid dit vanmôre in Jesus se naam. Amen. Nou ja, dis Julie maand. Die winter is besig om te draai. Die somer is op pad. So is jou somer ook op pad. Onthou, Jesus het jou baie baie lief en jou beste lief hoor. Totsiens. Geniet die naweek.